Goeienaand my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Vrydag aand en baie dankie vir die voorreg wat ek het om vir julle te kan bid vanaand. Ek hoop julle het 'n goeie dag gehad en dat julle alles kon doen wat julle moes doen. Kom ek bid vir ons. Vader, baie baie dankie. Dankie vir die voorreg om tot U te kan bid vanaand. Vader, dankie vir U hand oor ons deur hierdie dag en weer eens baie dankie vir die week wat in ons lewens toegevoeg was. Vader, ek bid vir my boetie en sissa. Mag elkeen van hulle wat kan gaan slaap vanaand en in die aande wat voorlê, 'n soete nagrus ontvang. Ek bid dat hulle goeie rus sal inkry, Here. Vader, mag U hand van kalmte oor hulle wees. Ek bid, Here, vir rustigheid in hulle gedagtes en in hulle harte. My gebed is ook, Vader, dat daar niks sal wees wat hulle nagrus gaan kom steur nie, in Jesus Christus naam. Vader, ek bid ook vir die wat kan rus deur die naweek. Here, ek bid dat hulle sal kan ontspan van na die week se werk. Ek bid, Here, dat hulle sal kan verfris en kan herlaai van dit wat hulle so uitput en hulle so moeg maak. Ek bid in Jesus naam vir rustigheid in elke een se midde. Vader, en vir die wat werk, deur vanaand, asook deur die naweek, sê ek vir U baie dankie vir die voorbeeld wat hierdie mense stel om nog steeds te kan werk. Al is die ure en die tye nie wat wonders nie, nog steeds kies hulle om te werk, om vir hulle 'n toekoms te voorsien en vir hulle families te sorg. En ek bid, Here, mag hulle weet dat hulle werk nie ongesiens verbygaan nie. U mis geen oomblik van hulle harde arbeid nie. Ek bid vir 'n seën oor hulle werk, 'n seën oor hulle hande, 'n seën oor hulle gesondheid, in Jesus Christus naam. Vader, ek bid vir Sondag se dienste. Mag elke byeenkoms wat plaasvind Sondag, liewe Here, geseën wees. Ek bid in U kosbare naam, liewe Here, dat U elke prediker sal vul met die regte boodskap om uit te bring. Liewe Here, dat hierdie woord op vrugbare grond val en so, liewe Vader, harte aanraak en lewens verander. Die aanbiddingsspanne bid ek, die talente wat aan hulle gegee is, laat hulle dit uitleef tot verheerliking van die naam van Jesus. En mag die klanke wat van hulle monde en hulle lippe afkomstig is, ek bedoel van hulle hande af, afkomstig is. Liewe Here, mag dit 'n soete geur in die koninkryk loslaat. En ek bid dat die gemeente so in die diens ingelei sal word, deur hulle sang en instrumente. Vader, vir elkeen wat 'n diensplig het in en om die kerk, ek sê vir U dankie vir hierdie mense se bereidwillige harte. Mag hulle weet waar hulle serve, groot of klein, U sien dit raak, U sien wat hulle doen, en hulle word ryklik geseën. Ek bid in Jesus Christus naam, liewe Here, dat elke boetie en sissa sal geseën word in dit wat hulle doen vir U en die koninkryk. Vader, vir aktiwiteite wat vanaand gaan plaasvind, bid ek, Here, dat U elke byeenkoms sal seën. Liewe Here, bidgroepe, Bybelgroepe, veral selgroepe, ek bid in Jesus naam dat die woord oopgebreek sal word in so 'n manier dat elkeen dit sal kan verstaan en elkeen iets daaruit sal kan vat en gaan uitleef. Ek bid, Here, raak die leiers aan, die wat die woord bring. Liewe Here, raak hulle aan dat hulle die boodskap in so 'n mate bring dat elkeen dit sal kan verstaan in Jesus naam. Here, ek bid dat U asseblief elke boetie en sissa sal beskerm deur hierdie aande en asseblief vir hulle veilig hou waar hulle self bevind. Dit is my gebed in die kosbare naam van Jesus Christus. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike aand verder hê. Kyk mooi na julleself deur hierdie naweek. Vir julle wat kan rus, mag julle goed uitrus. Vir julle wat werk, onthou net, die Here sien julle arbeid en hy is trots op julle. Dan, natuurlik as dit God se wil is, bid ek weer maandagoggend saam met julle. Tot dan, totsiens almal. Mooi bly.